Ons sing nou 'n skuld sang, sang 588. En ons sing daarvan die eerste en die derde strofe. Sang 588. O God van hoop, gee ons die vrede. Leer ons soos kinders op U wag. En ons wil in stryd en moeilikhede van U alleen ons heil verwag. As ons geen weg meer verder sien, help ons om met U te bou, wat onantastbaar, vas en seker, U woord en U beloftes hou, tot die derde strofe. Van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle almal wees.